Ons moet praat en ons kan 'n bietjie later daaroor gesels meer in diepte oor of hierdie 350s werklik waarde toevoeg en of dit eintlik maar net vir die meeste mense 'n verskoning is om nie regtig moeite te doen om op werk te gaan soek en as aan die werk is nie, iets van dieselfde te doen nie. Weet julle, die ding wat my heeltyd opval as ek in Johannesburg is hoe dat mense, en kan ek nou maar sê swart mense, op elke straathoek in Gauteng sit daar iemand met 'n bakkie lekkers, sweeties of drie vruggies of los sigarette of 'n paar mielies wat gerooster word of daai amagwinya, daai klein amper soet vetkoekies. Enige iets om 'n inkomste te maak. En dan wonder ek dikwels, hoekom is dit so vir al in ons bruin gemeenskap? Julle kan maar sê wat julle wil, dat jong mans daar sit, daar lê en nie die moeite doen om op te staan nie. Ons wag vir 350s. Ons wag vir